Ons moet die reënboogmasjien kry, skree die reënboogmakers. Hulle kyk in die lug op. Die reënboog het weer verander. Ag nee, sê een van hulle. Ek wil liever nie kyk nie. We must find the rainbow machine, called the rainbow makers. They looked up at the sky. The rainbow had changed again. Oh no, said one of them. I don't want to look. Kom ons kyk na ons rooi sin. Lees die sin. Hulle kyk in die lug op. Watter woord is die werkwoord? Kyk. Skryf die sin nou in die verlede tyd op jou wit bordjie. Onthou, in kyk se plek sit ons het. En die werkwoord skuif na die einde met gebei. Dan word dit hulle het in die lug op gekyk. Kom ons lees weer die bladsy. Ons moet die reënboogmasjien kry, skree die reënboogmakers. Hulle kyk in die lug op. Die reënboog het weer verander. Ag nee, sê een van hulle, ek wil liever nie kyk nie. By die reënboogmasjien is daar groot fout. Nadine was weer te slim. Die reënboog is besig om te lek en al die rooi kleur loop uit. Die lug word rooier en rooier. Ag nee, sê Nadine, ek kan nie die rooi stop nie. Sit die reënboogmasjien af. Fred skrik groot. Ek kan nie, sê hy. Back at the rainbow machine, something had gone wrong. Nadine had been too clever. The rainbow was leaking and all the red was running out. The sky was turning red. Oh no, said Nadine. I can't stop the red. Turn the rainbow machine off. Fred turned pale. I can't turn it off, he said. Kyk na ons sin. Die rooi sin heel bo. Fred skrik groot. Waar is die werkwoord? Skrik. Skryf die sin in die verlede tyd op jou wit bordjie. Onthou, in die werkwoord se plek kom het en skrik skuif na die einde. En dan klink dit so. Fred het groot geskrik. Die reënboogmakers kry die vragmotor. Hulle is kwaad vir Fred. Hoe gaan ons die lug nou weer blou kry? Vra hulle. Die reënboogmasjien moet die lug blyk. Dis die eerste keer dat ons so iets moet doen, sê een van die reënboogmakers. Ek hoop dit werk. The rainbow makers found the lorry. They were cross with Fred. It will take days to get the sky blue again, they said. The rainbow machine had to bleach the sky. We've never had to do this before, said one of the rainbow makers. I hope it works. Kom ons lees die rooi sin. Die reënboogmakers kry die vragmotor. Waar is die werkwoord? Kry. Skryf nou die sin in die verlede tyd op jou wit bordjie. Dan klink dit so. Die reënboogmakers het die vragmotor gekry. Kom ons lees saam. Die reënboogmakers kry die vragmotor. Hulle is kwaad vir Fred. Hoe gaan ons die lug nou weer blou kry? Vra hulle. Die reënboogmasjien moet die lug blyk. Dis die eerste keer dat ons so iets moet doen, sê een van die reënboogmakers. Ek hoop dit werk. Die lug
is spierwit. Die son is nie eens meer geel nie. Dis baie beter as 'n rooi lig, sê een van die reënboogmakers. Rooi lig maak almal kwaad. Ons is baie jammer, sê Nadim. Dis alles my skuld. Moet asseblief nie vir Fred kwaad wees nie. Toe maar, sê die reënboogmakers, die lig sal gou weer blou word. Skielik begin die towersleutel gloei. Watter drie woorde op hierdie bladsye is werkwoorde? Soek vir sê, maak, gloei. Skryf nou hierdie drie woorde in die verlede tyd op jou witbordjie. Sê word gesê, maak word gemaak, gloei word gegloei. The sky had turned white. The sun wasn't yellow anymore. It's a lot better than a red sky, said one of the rainbow makers. A red sky makes everyone bad-tempered. We're very sorry, said Nadim. It was all my fault. Please don't blame Fred. It's all right, said the rainbow makers. The sun will soon turn blue again. Suddenly the magic key began to glow. Lees weer saam met juffrou. Die lig is spierwit. Die son is nie eens meer geel nie. Dis baie beter as rooi lig, sê een van die reënboogmakers. Rooi lig maak almal kwaad. Ons is baie jammer, sê Nadim. Dis alles my skuld. Moet asseblief nie vir Fred kwaad wees nie. Toe maar, sê die reënboogmakers, die lig sal gou weer blou word. Skielik begin die towersleutel gloei. Die son skyn en die lig is weer blou. Word 'n reënboog regtig so gemaak, vra Floy? Jy sal die punt van 'n reënboog moet soek om dit uit te vind, sê Fatima. The sky was blue and the sun was shining. The rainbow isn't really made like that, is it? Asked Kippa. You had better go to the end of one and find out, said Anina. Dink jy 'n reënboog word regtig so gemaak? Kom ons lees. Die son skyn en die lug is weer blou. Word 'n reënboog regtig so gemaak? Vra Floy. Jy sal die punt van 'n reënboog moet soek om dit uit te vind, sê Fatima.